Kaities Riet Malema se lewe waar hy besig is om te versuip. Hy is innig dankbaar en hy sê vir hulle, hulle kan kies net wat hulle wil hê en hulle sal dit kry. So die eerste Laitie sê vir hom, hy soek sy soenkaartjies vir die blauwbulle na Loftus. Malema klim op sy foon, maak 'n oproep en die Laitie het sy kaartjies. Die tweede Laitie sê, hy soek, hy wil graag die nuwe aquarium besoek in die Kaap. Okay, Malema sê, dis nie 'n probleem nie. Hy bel Zuma. Zuma stel sy private jet beskikbaar en die Laitie word af Kaap toe gevlieg. Hy vra toe vir die derde Laitie, wat soek jy? Die Laitie sê vir hom, ek soek 'n rolstoel met 'n TV ingebou. Malema kyk hom so, hy sê, maar jy is mos nie gebreklik nie, waarvoor soek jy 'n rolstoel? Die Laitie antwoord toe, as my pa weet ek het jou lewe gered, gaan ek 'n rolstoel nodig hê.